Goedemorgen vrienden, het is vandaag donderdag die 14 januari 2021. En vrienden, ik heb gedacht, ik wil met jullie deel vanochtend Psalm 106, maar hier vanaf vers 43. Nou, het gaat nou maar eindelijk oor die hele Psalm 106, daarover vrienden, dat die psalmdichter eindelijk sê hoe die volk natuurlijk nou nie die Here aanbid het nie, en dan, die so dan staan hier die volgende. Talle kere het die Here sy volk gered, maar hulle het opstandig geblei en dieper in hulle sonde weggesink. Maar dis dan nie waar ek wil praat nie, maar ek wil praat oor God, vriende, wat hy hierso sê. En dan staan hier die volgende, dis ongelooflik. Vers 44. Toch het hy sy oë nie vir hulle nood gesluit nie. Want ons praat ons die hele tyd in Jesaja oor hierdie volk ook nie. Toch het hy sy oë nie vir hulle nood gesluit nie. Hy het hulle smeekgebede verhoor. Vrienden, is het niet absoluut ongelooflik. Je maakt niet saak wat ek in jy verkeerd doen nie. Nee, maak niet saak nie. Ons weet ons in Christus het, is ons klaar vergewe dat hy die volkome versoening van al ons sondes, die prijs volkome betaal. So wanneer God naar jou en na my kyk, kyk hy mos nou, lieve vrienden, naar jou, my is een perfecte Rian en Piet, Jan en Koos. Nie omdat ons perfect is nie, maar omdat Christus ons perfect gemaakt het, omdat hy volkome versoening vir al ons sondes gebring het. Nee. So, en dan sê hy, dit is vir my so my, maar hier is mos nou oud-testamenties, maar dan kom sê hy so, toch het hy sy oë nie vir hulle nood gesluit, hy het hulle smeekgebede gehoor, en dan sê hy, terwille van hulle het hy aan sy verbond gedink, en in sy groot liefde was hy genadig. Nee, wie ons kom weer by die verbondsgedachte uit, waar God in Genesis 17 beloof het, dat hy sal vir sy volk een God wees. Daai belofte het nog nooit verval nie, al die jare, lieve vriende, is het nog steeds by jou en by my. As ons, wanneer Jesus gedoop word, dan sê God, in die doop, wanneer Jesus doop, dan sê hy, ja, dit is my geliefde seun, en wie ek welbehaag het. Wanneer hy vir ons kom doop, lieve vriende, wanneer ons gedoop word daai dag, kom sê God vir ons, dit is my seun, dit is my dogter, en wie ek welbehaag het. God dink aan sy verbond, dat hy kom sê, dat hy is ons God, hy sal verantwoordelikheid vir ons aanvaar. Amazing, lieve vriende. Terwille van hulle het hy aan sy verbond gedink, en in sy groot liefde was hy genadig. Mag jy en ek het so ervaar, vriende, mag daar vir jou genade en vrede en oorvloed wees, omdat jy God ken, Jesus ken, en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan maak ons nou vandag basis klaar met Jesaja 43. Nou, ek het vir julle gesê, dit is interessant, lieve vriende, want hou nou die hele Jesaja 1, 2 en 3 Jesaja vir een verloop oor 300 jaar. So wanneer ons een hoofstuk lees, moet ons dan nie dink, dit het in 'n dag of twee en 'n paar ure plaasgevind, dat die Jesaja skrywer, Deuter Jesaja, gaan sit en gaan die goedjies skryf. Heel moontlik oor die hele paar jaar het die een hoofstuk plaasgevind, lieve vriende. Daarom sien ons, hierso in 43, het ons vir mekaar gesê, wat die Here kom sê het, lieve vriende, waar hulle moedeloos was, die Israeliete moedeloos was, waar hulle gedink het, God hulle verlaat en kom sê, maar ek het jy op jou naam geroep, jy is myne. En dan, lieve vriende, het hy vir hulle kom sê, hierso vanaf vers 8 tot omtrent, hierso by vers 13, het hy vir hulle gesê, maar hoorie, julle is my getuies, julle moet my getuies wees. Dan het hy kom praat met hulle hierso, deur die Jesaja, lieve vriende, van 14 tot en met 21, het hy vir hulle kom sê, dat hy iets nie niets gaan doen, dat hy eindelijk al klaar bezig is om die Persiese koning Kores daar te stel en op te stel, om hulle te bevry van die Babyloniërs, om hulle terug te stuur, lieve vriende, waar hy dan ook om sê het, waar hy vir hulle kom sê het, maar hy is die een wat hulle dier die woestijn gelei het, hy is die een wat by hulle is, hoekom, omdat hulle sy uitverkore volk is. So, dit is die drie gedeeltes, dan kom ons met die vierde gedeeltes, nou, dit is so interessant, so moet ek sê, die atmosfeer verander, lieve vriende, hy verander die hele tyd al so, ne, en dan kom ons hier by die vierde gedeelte van Jesaja 43, en dan kom sê hy so, hy het nou amper half so, mooi met hulle gewerk af, en dan kom hy in vers 22 en sê hy, maar jy het my nie aangeroep, Jakob, die beskuldige, jy het nie moeite gedoen nie, om my te dien in Israel, jy het nie vir my kleinvee en brandoffers gebring nie, my nie met offers vereer nie, ek het jou nie belast met graanoffers nie, jou nie die moeite aangedoen om vir my wierookoffers te bring nie, jy het nie geld uitgegee om vir my wierookoffers te koop nie, en jy het my nie met die vet van die offers verkwalik nie. Nee, in teendeel kom sê God vir Here Israelite, nee, jy het my belast met jou hele sonde, jy het my moeite aangedoen met jou oortredinge. Nou, weer eens sê ek altyd vir julle, ek probeer uit vanuit ons context na die tekst kyk, en terug van die tekst uit na die context. Nou wat ek nou maar net hier hoor, onthou net is ons nou 3000 jaar terug geskrywe, vriende, wat ek nou maar net hier hier hoor, is wat het my sensitief voor maak, vriende, is dat ek hoor dat die Here vir my kom vra, hy sê, Rian,
Doen jy moeite om my te dien, Rian? Doen jy moeite om my te dien? Rian, doen jy moeite om aan my toegewyd te wees? Doen jy moeite, Rian, om my met jou hart, siel en verstand te dien? Doen jy dit? Dis wat ek in ons context in 2021 hoor hierdie gedeelte vir my vra. En dan hoor ek dat die Here ook vir ons kom sê en vir my kom sê om te sê, hoorie, maar hoe lyk jou lewe? Is jy besig om my te dien of is jy eintlik besig om jou eie pad te stap? Is jy besig om jou eie dingetjie doen? Is jy besig soos met Agas, besig met sy eie plannetjies? Juda en Israel met hulle eie plannetjies? Of is jy besig om my te ken? Is jy besig om vir my te vra sodat ek vir jou kan wys wat gaan aan? En dan, vriende, is dit dan baie mooi wat die volgende wat hy sê hier. So hy sê, en toch, nadat hy nou gesê het, die Israëlieten, hulle het niks vir die Here gedoen, hulle kom nie kom belaas persoon, dan kom sy in vers 25, en toch is dit ek, wat jou opstandigheid vergewe. Ene vriende, dan hier die volgende een. Ek is getrou aan myself, ek denk nie meer aan jou sondes nie. Vriende, die verbond, och, ek gaan het hier vir julle sê, vriende, tot dat julle moeg raak daarvan. Ek is getrou aan myself, kom sê die Jesaja skrywer, sê God. Wat beteken dit? Dit beteken dat God kom sê het in die verbond, liewe vriende, in Genesis 17, dat hy sal 'n God wees vir Israel. Maar het is nie net vir Israel en vir al die geslagte daarna, is ek en jy deel van Abraham, Jesus. Liewe vriende, ek is getrou aan myself. Vriende, God, wanneer hy in die doop vir jou kom sê, jy is syne. Wanneer hy jou kom wederbaar het, wanneer hy vir jou kom uitverkies het, as sy eiendom, liewe vriende, dan is hy getrou aan homself en stap hy voor jou uit, liewe vriende, en vat hy jou hand en is hy jou God. Het hy jou klaar gesalf, tot koning, priester en profete, moet jy gaan wees wat hy jou klaar gemaak het, omdat hy 'n verbondsgod is. Ek is getrou aan myself. Vriende, dis 'n ongelooflike stuk vertroosting wat die Here vir ons kom gee, wanneer hy dit vir ons kom sê. En toch, nadat die Israeliete hom teleurgesteld sê, en toch is dit ek wat jy opstandigheid vergewe, sê God. Ek is getrou aan myself. Vriende, God is lief vir jou, God sal nooit dat iets jou uit sy hand ruk nie. Hy is jou God, hy is jou Vader, hy is die een wat vir jou lief is. Here, dankie Vader, dat het nie net gaan oor ons ou beloftetjies wat ons doen. Vader, ons is so feilbaar, ons is so nie betroubaar nie. Here, maar dat ons kan vasthou nie aan ons betroubaarheid nie, maar aan u getrouheid en u betroubaarheid. Here, dat wanneer u 'n belofte maak dat u ons God sal wees, sal dit altyd realiseer. En ek wil vir u kom sê dankie daarvoor. Dankie Here dat u getrou is aan u self. Here, dankie daarvoor vandag, Vader. Here, ek kom dra ons mense aan hier op in hierdie tyd wat bitter swaar kry met die pandemie. Here, u weet, hulle kry swaar. Here, wanneer ons die virus kry, weet ons nie of ons gaan oorleef nie. Here, en daarom kom bid ek vir elkeen van ons in ons gemeente in Suid-Afrika en die wêreld. Here, ek kom vra vir die Vader, gee vir ons die teenmiddel sê hulle is hier. Ons kom vra vir die dat dit sal werk, maar Here, dat dit ook vinnig verspreiker word in Suid-Afrika spesifiek, maar ook in ander wêrelddele. Here, ons kom bid dit vir u, omdat ons ook op u as ons God en as ons Vader vertrou, Here. Dankie daarvoor, Vader. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, mag julle God se genade ervaar, mag julle God se teenwoordigheid ervaar. Amen.